Die man om wie hierdie hele politieke drama wentel, president Jacob Zuma, was vandag in die parlement om op vrae te reageer. Mia Spies het hom dopgehou. Suid-Afrikaanse politieke landskap het heelwat verander sedert president Jacob Zuma se laaste vraag en antwoord sessie hier in die parlement. Baie meer inligting is sedertdien onthul oor die Gupta-familie se omvangryke kaping van die staat en Suid-Afrika is boonop nou in 'n resessie. Dit het die oppositie meer as genoeg skietgoed gegee om Zuma behoorlik by te dam. Zuma is onder meer uitgevra oor die omstrede mynbouhandves, die immer groeiende werkloosheidssyfer en sy rol in die ekonomiese krisis in Suid-Afrika. Volgens Zuma is die kritiek dat kredietgraderingsagentskappe hom spesifiek blameer onwaar. Die antwoord lê in die wêreldekonomie. There are a number of countries that have been downgraded. South Africa is not the only one. There are a number of countries that have been downgraded. Now, I don't know what is wrong in those countries. Is it a leader, or is it because of the economic situation, or whatever? The manner in which you discuss South Africa, you discuss it as if it's the only country that has been downgraded. Jacob Zuma did not say, I think I'm a good leader. He was elected by the majority of this country as a leader that can lead South Africa. Die DA se leier Musi Maimane het in 'n vurige aanslag op Zuma hom oor sy seun Duduzani uitgevra. Duduzani is 'n nabye venoot van die Gupta-familie en duik keer op keer op in die beweringe oor staatskaping. Van die ander partye het Zuma ook reguit gevra om te bedank, maar hy het in reaksie hierop 'n gereelde refrein herhaal. The ANC elected me to be the president, and the ANC, the day it thinks I can't be the president, it will remove me. The ANC has not done so. So I can't do so. I was not made by anybody else except the ANC. So don't worry. Don't even worry about anything. Just sit in peace and rest. Don't worry. Absolutely. There's no problem. Thank you, Madam Speaker. Zuma het al meermale bewys hy sal nie terugstaan vir enige geveg nie. Maar hoe lyk sy posisie na dese? President Zuma se posisie het na vandag baie verbeter. Daardie konstitusionele hof uitspraak sou hom gehelp het, want dit beteken daar kan 'n geheime stemming wees oor sy presidentskap en oor die mosie van wantroue daarin. En sy posisie voor die parlement was ook baie duidelik vandag dat 'n groot deel van die ANC het hom geesdriftig ondersteun. Hy was in 'n baie goeie by, hy het te kere gegaan. So ek dink hy is baie gemaklik. Hy weet sy werk is waarskynlik veilig vir die volgende rukkie.